Hi, goeiemiddag, Wendel. Hier is Pieterson. Ek is hier so by Paulus Hubert primêre skool. En die rede hoekom ek hier is, is omdat bekommerde ouers my gekontak het omdat hulle gesien het dat volgens hulle verdagte persone vrylik in en uit die skoolgronde beweeg. En ek het nou vir Hein, Stabs, een van die ouers wat my gekontak het hier so by my, en Hein gaan gou voorsvlugtig. Werkelijk hier gebeur het. Middag, allemaal wat ingeskakel is op die livestream. Nee, ons het die kind kom al hier by die school te sien, het is een paar oors wat, wat op en af hardloop, skree en aangaan en vraag, maar ons wil weet wat is swaard, ons is nou die wat by die kliniekie ingegaan en aan overreis. En toen met hulle nou self wat investigation doen, toe kom hulle nou daar achter by die school so veld, toe sien hulle, maar die drie swaard ons is bezig om die kleintjes sokker te koots. Sone een van die ouers of sone een van die onderwysers is 'n toesig en dit het hulle nogals heel kon, hulle was heel concerned geweest, toe kom hulle uit en hulle vertel vir almal wat hulle is. En soos almal wat nou weet, ons land is getraumatiseerd oor die feit dat Jocelyn nou nog nie gevind is nie, en selfs oor Mia wat wat doodgevind was. As die ouers, daar is nogal so heel wat alertness onder ons ouers en narcose is onder ons ouers, en dit is wat hulle nou so behoor gezaad. Toe het ons van ons self in die sitte gevat en gauw ingegaan by die school, en by die school gevat, wat is dit nou die aanvang? Die sê die school, die school vir die spons aan een van die ouwers was net so, jylle ouwers stel nie belang aan sokker nie, en ons het mense van Kajalitsa gekry, om die sokker dat gediet aan te bied by die school. Daar was geen communicatie van die school, saam met ouwers as ouwers, en ingelig of evens gevra, is daar enige van julle ouwers wat belangstel in sokker of om sokker te coach by die school hee, of ingelig dat ons mense van Kajalitsa gaan kry om dan sokker te implementeer by die school hee. Daar was geen sins op brief gestuur deur die kinders, daar was geen sins op WhatsApp groups met ons gekom en die keer oor dit hee, en dit het baie ontevredenheid nou by die ouwers gebring van Paulus Hubert school. Toen ek my nou gedink had, vir ek contact laat hy self op 'n professionele wyse met die school engage. En ek het saam met hom ingegaan en het saam met die onderwijzer gevraag wat aangestel is oor die sport. En hy het ons gevraag met 'n arrogante stem, wat is julle vraag? En hy het gesien die onderwijzers, die ouwers is ontevrede, en hy het gesien die ouwers skel en remoerie by te kan. So ek is ook een van die ouwers wat concern is, ek wil ook ingelig wees, soos hulle sê, ingeligde mense, tevrede mense, dat ek hier weer by school kom en doen, die drie of vier swart mans ingehardloop en die kinders gesteel, en die kinders gegryp op school, seer gemaakt of enig iets wat daar aan. So dit is ekse wat hier by die school nou vandag gebeur. Ok, baie dankie Hein. Ek kan het bijvoeg dat die hoof was in een meeting, en so tussen meetings het hy vir ons vlugte geaccommodeer en in een baie goeie gees, en ons wil vir meneer Jorin baie dankie sê daarvoor. Maar soos Hein ook nou terecht sê, dit wil vir ons, die atmosfeer wat ons opgetel het, is dat die onderwijzer met betrekking tot die sport kan nie dalk heeltemal die concern van die parents waardeer, en ek dink dit is belangrik, wat is die belangrikste punt wat ons hier moet sien, ongeacht die gebrekkige communicatie van die skoolse kant af, moet die school die ouwerse hande vat, wanneer die ouwers concerned is oor een voorval. As ek hier gestaan het, en ek gesien het, hier stop een bakkie voor die hoofhek, en die ouwens stap by die klein hekkie in, sone om gecheck te word, en niemand praat daar oor hier, en dan gaan ek ook bekommerd wees, ongeacht van die kleer van die mans, en so, die ouwers het hulle misnoot te kenne gegee, en die ons het so half traak met die agtergehouding, half arrogant, ek gaan het sê, te houding van die jong onderwijserse kant af gekry, so amper asof die ouwers nou oorboord gegaan het, om te gee vir hulle kinders. Dit te midde van die situasies wat hy nou genoem het, so, waar ons een Mia gehad het, een vierjarige kind wat vermoor gevind is, waar ons een Jocelyn het, wat sy ma op die stadium bezig is om hof te loop. So ek dink ons het allemaal genoeg rede om onets te wees. So ek dink die pleidooi, die rede vir die eindelike rede vir die livestream is om te sê, hy skole, kommunikeer deurlopend met die ouwers, en hou die ouwers op hoogte van wat aangaan op die skole, en hou die ouwers ook accountable om verantwoordelikheid te aanvaar, verantwoordelikheid in termen van sport, verantwoordelikheid in termen van
assistent te wees met betrekking tot sport, verantwoordelikheid met betrekking tot die feit dat hulle kinders moet kom haal en toesig moet hou oor hulle kinders. Maar dit gaan slegs reg kom as die skool deurlopend gaan kommunikeer en dit is die purpose van die WhatsApp groepe en die briewe waarna hy ingegaan. Enige laaste woord dan? Ek bedoel, ek is al van 14 af besig met sokker, street sokker in Amstel of almal ken vir my. As even van die onderwysers in hulle eie kapasiteit of tyd gemaak het om net 'n bietjie te kom kyk waar hulle kinders woonagtig is, sal hulle sien dat ons is elke maandag van maandag tot donderdag besig met straat sokker. En van daar af het ons professionele voetbalklubs op die been gebring soos Amstel United. Daar is Super Eagles, daar is Blackburn United, daar is baie spanne en klubs en daar is Victoria United wat ons op 'n professionele wyse gaan register as gevolg van sokker. Twee weke terug toe kom my meisie kan na my toe en sê, Daddy, ons wil graag sokker speel, maar daar is die sokker op die skool nie. Toe sê ek, maar dan moet julle onderwysers mos vir ons vra, hulle moet my consult, as daar enigiets wat ons van ons kan doen. Toe sê ek ook vir ons kan street sokker implementeer by die skool, dit kan die kinders baie vinnig develop, mentally, physically, kan dit vir hulle baie vinnig develop om professionele basis dan te kan sokker te gaan speel. So, ek wil saamstem, daar was geen sins met ons as ouers gekommunikeer oor die manne van Khayelitsha, wat hier kom sokker verniet coachie. En as ek praat van verniet coach, lyk dit vir my dat die skole wil alles vandag verniet hê. As haar worsolletjie verkoop is, weet hulle moet vir ons 'n briefie stuur of hulle moet 'n boodskapie op die WhatsApp groep stuur of 'n briefie met die kinders stuur, dan weet ons as ouers ons moet 'n finansiële bydrae vir whatever die skool wil doen. So ek voel kommunikasie in hierdie sin was nie met ons uitgevoer in terme van sokker op die skool nie. En dan buite mense wat hulle. Fantasties, dankie. So praat Heinrich Stap se ouer hierso by Paulus Hubert Primêre Skool en soos hy nou ook genoem het, was hier nou vandag 'n bietjie miskommunikasie, maar dit is eintlik die gesprek. Die gesprek is dat kom laat die skool deurlopend kommunikeer met ons as ouers, maar ouers, dat ons ook gereeld, dat ons ook die verantwoordelikheid vat en by die skool uitvind en one-on-one engage met die onderwyser, die klasonderwyser en vra wat bied die skool en wat kan ek doen om my kind se skoolloopbaan te verbeter en makliker te maak. Dis Erik J. Peterson vir EJ Breaking News by Paulus Hubert Primêre Skool. Thank you.